Okay, vandag wil ek graag met u praat oor die gees van Peres. Ons het gepraat oor die gees van Juda en hierdie goed is deel van ek glo die dinge wat ons in hierdie dae 'n voorsprong gaan gee. Is het reg so? Die Here gaan sy kerk uitlig. Hoor jy? Die Here gaan sy kerk vywer gee. Jy weet, daar gaan seker baie wees wat dit nie gaan, o ja, Boeta, hallo. Ander ook, hallo. Ek is nou so haastig om by die ding te kom, want ek wil hierdie ding klaarmaak vandag. Jy weet, daar seker baie wat nie in dit gaan wandel en so nie, maar jy weet, Daniel sê ding, hy sê, those that know their God will do mighty exploits. In een tyd wanneer alles teen ons lyk en pryse styg en petrol en maak nie saak wat jy COVID, whatever jy wil doen. Those that know their God will do mighty exploits. En dis tyd dat, soos wat ek elke sonnag sê, dis tyd dat hierdie ding in jou hart opspring. Ok? Dis tyd dat jy hierdie ding vang. Anders gaan jy middelmatigheid, ek gaan vandag so bykie praat oor middelmatigheid hier en daar aanraak. Anders gaan jy 'n lewe van middelmatigheid hê en jy sal seker alles maak tot die einde toe, maar jy gaan nie in oorwinning die doodslag toedien nie. Hoor jy wat ek sê? Daar's 'n geslag wat die werk moet klaarmaak. Daar's volwasse seuns wat geopenbaar moet word. En ek wil graag deel van daai company wees. Halleluja, maar dit gaan ons kos. Dit gaan ons kos verseker. En baie ouens gaan die middelmatige middelman pad kies, hulle gaan maar voor die beeld buig, waar dit nodig is om hulle, amper sê ek nou wat se velle te bewaar, gaan hulle maar daai pad loop, maar daar gaan 'n company wees, 'n remnant, wat gaan sê, no ways, ons wil hierdie ding sien gebeur. En ek hoop daai gees kan vandag in jou opspring, en dis die gees van Peres. Nou ok, ons moet move. Ons moet vandag move, ok, sê vir jou langs jou, ons moet move. Ok, die gees van Peres, ek gaf u verduidelik, die gees van Peres is die gees van deurbraak. Gees van deurbraak, ek sal daarby kom. En hoekom praat ons oor deurbraak? Want dis een van die dinge wat ons vandag so nodig het. My broeder en sister, ons het deurbraak, ons jong mense het deurbraak nodig in hulle besighede, in hulle loopbane, en wat ook al hulle doen, elke ou vandag, die kinders van die Here spesiaal, het vandag deurbraak nodig. Nou, die tweede punt wat ek gou wil maak aan die begin, alles wat ons sê vandag, sê ek teen die, jy weet wat is 'n backdrop, ne? As jy 'n verhoogstuk het, en daar is sulke mooi groen velde en heuwels en so, en daar agter jou dekor, en die voorspeel kindertjies, dan is die veronderstelling, dat hulle speel op daai groen gras en daai heuwels wat daar agter is. So alles wat ek vandag sê, wil ek doen teen die backdrop van rit 4. Van rit 4. Alles wat ek sê, wil ek doen teen die backdrop daarvan. Nou kom ons gaan sommer dadelik, ons begin daarby, by rit. Jy het seker die storie gesien, ons het van daai prentjie verhale vir jou op die foon gestuur en so aan, miskien het jy dit, die boek ook gelees, miskien ken jy dit goed. Naomi en haar man Elimelech was Israeliete gewees. Hulle het in Juda gebly, Bethlehem area, en hulle het twee seuns gehad, en toe raak het droogte tyd, en hulle sukkel om te survive, en hulle trek na Moab toe. In Moab trou hulle twee seuns. En so met verloop van tyd, toe gaan die twee seuns en die man, die pa, sterwe in Moab. Nou moet Naomi terug en die twee skoondogters, hulle moet nou die besluit wat gaan hulle maak. En Naomi sê vir hulle, julle kan nie saam met my kom nie. Ek het nie vir julle nog seuns nie. Sit julle lewe voort, gaan aan, gaan terug Moab toe. Ek gaan terug na my mense toe. Orpa, die een skoondogter, sê die Bybel, het haar skoonma gesoen, maar Rut het haar aangehang. Rut het haar aangehang, en Rut sê van die volgende woorde, ek dink is hoofstuk 1, hy sê, moenie by my aandring, vers 16,
Rit 1 vers 16, sorry gou, dis slide 5. Moenie by my aandring dat ek u moet verlaat om agter u om te draai nie. Want waar u gaan, sal ek gaan, en waar u vertoef, sal ek vertoef. U volk is my volk en u God is my God. Kan jy so 'n commitment glo, hè? Waar u sterwe, sal ek sterwe en daar begrawe word. Mag die Here so aan my doen en so daaraan toedoen. Net die dood sal scheiding maak tussen my en u. Zeg een bietjie amen. Fantastische commitment. Na al die ontberingen en alles wat daar gebeur het, kom hulle twee terug. En nou is hier in Judea een man met die naam van Boas. Hij is die tweede losser van Naomi. Nou, losser betekent redeemer, kinsman redeemer. Met andere woorden, die gebruik was, als jij die grond koop, dan krijg je die vrouw samen enzovoort. En jij sit die legacy voort van die ou wie sin dit was. Dis die gebruik, die culturele gebruik, of die gebruik wat God ingestel het in Israel gewees. En nou kom hulle, en daar is een ander losser, een nader losser, nadere familielid, wat die eerste reg het op lossing. Hy wil nie los nie, nou dit beteken nie uitlos nie, hy wil nie van Naomi los nie, beteken hy wil aan die uitlos nie. Maar hy wil nie los nie, want hy word toe gesê, as jy die grond koop by Naomi, vat jy vir rit saam. Jy kry vir rit saam, is eintlik 'n prachtige story, en 'n prachtige gebruik. Toe sê hy nie, ek kan nie, en Boas sê, okay, dan gaan ek los, ek gaan die lossing doen. Ek gaan hierdie grond koop by Naomi, en so sorg hulle vir Naomi, en hy vat rit as sy vrou, en dit is nou basis die verhaal van die boek. Nou in rit 4, Boas roep toe die ou wat nou die goed gekoop het, roep toe sy al die oudstes, of die oudstes van die stad, van hulle en ander mense by die poort by mekaar as getuies van wat hy doen. En hy sê vir hulle, ok, julle is my getuies. En nou kom vers 11 van rit 4, slide 7. Toe sê al die mense wat in die poort was, ons is getuies, mag die Here die vrou wat in jou huis inkom. Is my bulskrif weg. Ok, ek gaan vir u sê wat ek in bult gesit het, want dit is belangrik. Ek wil hê jy moet dit met jou oog vang. Toe sê al die mense wat in die poort was en die oudstes, ons is getuies, mag die Here die vrou wat in jou huis inkom, belangrik hierdie stuk, maak soos Rachel en soos Lea, wat saam die huis van Israel gebou het, en verwerf mag in Efrata, en maak een naam in Bethlehem. So hulle sê vir, mag jou huis wees, soos die huis van Rachel en Lea. Nou ek wil nie by daai stuk stilstaan nie, maar Rachel en Lea was die twee vrouens van Jacob, wat hy voor gewerk het by Laban, en Rachel en Lea staan vir twee aspekte van skoonheid. Rachel was die elder beauty, hierdie prachtige vrou, maar binnen was sy maar een bykie van een skarminkel gewees, sy die huisgoede van haar pa gesteel, en sy het aan en ons is aangejaag. Lea was die nie geliefde, sy was nie die een wat vir die oog mooi was nie, maar een van die vertalings sê bijvoorbeeld, she had watery eyes, watery eyes, en water is een symbool van die woord. Lea, kan jy gaan kyk na die name wat sy haar kinders gegee het en so aan, kan jy sien, hierdie vrou het baie meer diepte as haar sister gehad. So daar is sy inner beauty en daar is sy outer beauty. Daar is sy innerlijke skoonheid wat in die kerk moet kom, wat die uiterlijke, wat die beker aan die buitenkant gaan skoonmaak. Amen. Want baie mense sien van buiten af skoonheid en hulle sien een groot kerk en baie karre, en baie flashy en al hierdie goed en so aan, en as hulle binnenkom, dan sien hulle, hierdie ding is nie so mooi nie. Ons wil hier begin, is dit reg so? Ons wil hier begin. Van hier af moet hy buiten toe, dat ons in Jesaja 2 gemeenskap kan wees, die hoogste berg, die berg wat bo die ander is, wat die nasie sal aantrek, om te sê, come and teach us your ways. So Rachel en Lea is die bouwstene van hierdie kerk wat God nou bou, die beginsel daarvan. Die beginsel. Nou vers 12, vir een of ander rede, en hierdie hele vers het ek in bult gesit, daar is my bult terug. Dankie. Vers 12,
en mag jou huis word, nou, ek weet nie hoekom hier die vers daar is nie, mag jou huis word, soos die huis van Peres, wat Tamar vir Juda gebaar het, een nageslag wat die Heere jou uit hierdie jongvrou sal gee. Mag jou huis word soos die huis van Peres. Nou kyk nou net mooi, hoekom sê hy nie Abraham nie, hoekom sê hy nie enig iemand anders nie, maar hy vat Peres, ons gaan vanmorgen bykie kyk, maar nou sê hy, wat Tamar vir Juda gebaar het, nou Peres was die seun van Juda, ons het nou gepraat al oor die gees van Juda, ne? Nou sê hy, wat Tamar vir Juda gebaar het, jy weet my broeder en sister, dis glad nie een baie mooi story nie, ek weet nie wie van u ken die story nie, maar dis glad nie een mooi story nie, hierdie skoondochter van Juda het hom eindelijk in een manier bedrieg, want hy het nie sy belofte nagekom om die volgende seun aan haar te gee nie, toe haar man sterwe nie. Toe gaan trek sy haar aan, soos sy jy weet wat, en sy staan langs die pad, en sy vang haar skoonpa en, maar sy vat sy ring, en sy vraag sy ring, en laderhand toe sy nou maar bly, hierdie aunt is nie meer langs die pad nie, want nou kan hy dit quiet hou, jy weet. Ek het nou woensdag aand gesê, dis snaaks wat mense met hulle hart potatoes maak. En hierdie was een hard potato vir Juda, maar die vrou verdwijn, en na so ruk, toe sê sy vir hom, meneer, dit is mos meneer, liewe broer, dis sikke tyd. Is jylle wakker? Dis sikke tyd. Jou acties het vrug gedra. Jy gaan papa word. En sy sê die ou aan wie hierdie goed behoort, dis hy. En Juda sê, o, Flip, ek is nie moeilikheid. Flip was nou nie daar by hom nie, hy kon hom nie roep nie, maar hy het gesê, o, Flip. En toe sê hy nie moeilikheid, en lang story, en toe moet sy nou baar, nou weet hy wat, net daai stikkie wat hy by sit, wat Tamar vir Juda gebaar het. Jy weet, ek wil vir jy iets sê, en ek wil jy moet my hoor vanoggend en daar oor gaan dink. Ons wat in hindsight kyk, kan nie die goed regverdig nie. Maar ek wil hê jy moet bietjie gaan kyk hoeveel keer God meer ingestel is op destiny as op ander goed. As baie keer goed, in ons kyk terug oor wat God oorgesien het, ter wille van destiny. Ons moet nooit hierdie goed onderskat in die oë van die Here nie. Ouens het gelieg, vroedvrouens het gelieg, oor die seuns in Egypte. Jakob se ma, Rebekka, daar was gelieg en daar was gekenaai, maar sy het geweet, daar's net vir haar gesê, daar's 'n twin in jou womb en die jongste sal die oudste dien. So sy moes iets doen, sy moes kenaai ter wille van destiny. By God is destiny baie belangrik. Moet nie dit vergeet nie, ons kan nie nou in die Nieuwe Testamentiese sin hierdie goed recht praat, sê jy kan maar laat waai, die Heere sal die goed oorsien nie, nee, dis nie wat ek bedoel nie. Maar as jy die Oud Testament lees, dan is daar een verskrikkelike woord wat vir my uitstaan, en dis die woord destiny. Ok, byvoorbeeld, om vir jy ander voorbeeld te noem, hy sê, as hy die geslagslijn van Jesus aanhaal, dan sê hy, en dan was daar die seun van David, Salomo, wat David gehad het by Bathsheba, die vrou van Uria. Jy sê, Eina, dit klink nie lekker nie, ek is 'n Christen, wat moet ek nou vir die ou daar buite sê? Jy weet, maar, jy weet, en teen daai tyd was sy al David se vrou, die eerste baba is dood, sy was al David se vrou, maar die Here gooi net so enetjie daar in, jy weet, Net om ons te herinner, hy pel al af jou heilo, jy is nie so heilig soos wat jy dink jy is. Is dit reg so? God het 'n geweldige, geweldige premie, plaas hy op destiny. Maar ok, ons moet aangaan. So nou eweskielik sê hulle vir mag jou huis wees soos die huis van Peres. So het Boas rit dan geneem, sy het swanger geword, 'n seun gebaar, die buurvroue het hom gevat en gesê van Naomi is sy seun gebore en sy het hom Obed genoem. Obed, die vader van Isai, die vader van David. Nou kyk gou hierdie laaste vier versies, vier of vyf. Hoekom hulle daar is, weet ek nie. Maar
na hierdie ding, van dat hy nou sê, Boas het toe nou, Rut het zwanger geword, sien waar alles. Vers 18, en dit is die stamboom van Peres. Hoekom nou na die stamboom toe gaan van Peres? Hy kan na enig iets anders toe gaan, maar nou begin hy begin nie by Juda nie, Peres se pa nie, hy begin by Peres, hy was die vader van Hesron, Hesron van Ram, Ram van Aminadab, Aminadab van Nachson, Nachson Salma, Salmon van Boas, Boas van Obed, Obed van Isai en Isai van David. So dit is baie duidelik, uit hierdie geslaglijn het die Christus voortgekom. Is dit reg so? Baie, baie duidelik, dit is die geslagslijn wat die Christus voortgebring het, maar die hoofkarakter wil ek amper sê, of een van die hoofkarakters was natuurlijk David, en dan was daar Juda, maar vir een of ander rede begin hy by Peres. En hy sê, mag jou huis wees soos die huis van Peres. Nou, luister gauw mooi, alhoewel hierdie anointing, hierdie Peres gees, hierdie anointing, alhoewel hy baie facette het, het dit basis te doen met die vermoë om deur te breek. Ek wil hê jy moet dit asseblief onthou, sê gauw deurbreek. Dit het te doen met die vermoë om deur te breek, soos in die geval van geboorte. Geboorte. Onthou dit, geboorte. Dit is baie interessant dat Peres een besondere geboorte gehad het. Peres self ook. En vandaar dan ook die geestelike vermoë om deur te breek of om geboorte te gee. To deliver is die Engelse term. Hulle het vroeger jare advertensie gehad, Isuzu delivers. Maar nou deliver Isuzu nie meer nie, nou sit deliver hierso. Okay. Okay, om geboorte te gee, of anders gestel, luister gauw hierso, hier is nou my woorde, ek luister net gauw hierso, of anders gestel, it's the anointing to give the final thrust. Vrouwens, ken julle dit? To give the final thrust in order to birth the desires and the purposes of God into the earth. Hallo, sê gauw amen. Dit is die anointing om die final ding te doen, die final kracht, om Godse voornemens tot een punt te brengen in die aarde. Dit gaan een kerk vat wat die kracht het. Dit gaan nie net gebeur nie. Dit gaan een kerk vat, een remnant, wat die vermoë ontwikkel het, en die kracht het. 2 Konings 19, lees ons hiervan, ons lees weer van Hizkia, onthou julle ons nou die dag by Hizkia, hier is ons nou weer, nou is hy in benauwdheid, hy is nie moeilikheid, want die koning van Assyrië het Jerusalem beleer, hy wil sy mense vat, hy wil sy mense verkneg, al die goed, nou stuur hy dreigboodskappe aan Hizkia, is amper soos die politiek vandag. Nou is Hizkia, hy is baie benauwd, nou stuur hy boodskappers na Jesaja die profeet, nou sê hy vir hom die volgende, slide 19, het julle om daar, stuur Hizkia nou hierdie boodskap, vandag is die dag van benauwdheid en straf en lastering, stuur hy vir die profeet, ne? Vandag is die dag van benauwdheid en straf en lastering, want die kinders het tot by die geboorte gekom, maar daar is geen kracht om te baar nie. Jesaja, ek is in die moeilikheid. Ek is in die moeilikheid. We've got to the point, but we haven't got the power. Die Engels sê dit, ek gaan vir jy paar lees, to those that have suffering, we are being punished and are in disgrace. We are like a woman who is ready to give birth, but is too weak to do it. Ander een sê, and there is no strength to bring them forth, of no strength to deliver. Nou, kyk na die volgende stelling, hier sê hy weer, ek het hom nou so'n bietjie uitgebrei. The spirit of Peres is the anointing needed to provide the final thrust and give birth to God's intentions and plans in the earth. Sê gauw amen. Dis die anointing wat hierdie ding gaan deurdruk. Gaan deurdruk. Gaan deurdruk. Dis hoekom die prentjie van geboorte, jy gaan nou sien.
Die prentjie van geboorte is hier baie belangrik. Nou kom ons kyk na Peres se geboorte. Peres se geboorte. Toe hierdie tweeling wat in Tamar se baarmoeder is, toe nou tyd is om geboorte te gee. Toe kom die eerste een uit. Hy is Serah genoem later. Hy kom uit, of hy steek sy hand uit, ten minste. En die vroedvrou sit 'n rooi band, flint of wat ook al, om sy gewrig. En sy sê, hy is eerste gebore. Luister mooi, verskriklike geestelike betekenis hier. En hy is eerste gebore. En hy trek sy hand terug, en die ander een kom uit. Wow! Nou sê sy vir hierdie wat uitgekom het. Hoe kragtig het jy deurgebreek? Is hier daarby vers 29, excuse, gee gou my daai stuk vers 29. Maar toe sy sy hand terugtrek, word sy broer gebore, en sy sê, hoe kragtig het jy deurgebreek, en hulle het hom Peres genoem. Hoe kragtig het jy deurgebreek? My broeder en suster, weet jy wat? Ek het so bewus geword in hierdie naweek, dat dit gaan van ons een geweldige aksie verg om hierdie ding deur te sien. Ons gaan moet deurbreek. Weet jy wat sê sy, die ander vertalings? Sy sê, what an opening you have made for yourself. What an opening you have made for yourself. Met ander woorde, Peres is aan hom toegeskryf, hy het hierdie ding gemaak. How hast thou broken the breach upon thee? Die KJV sê, how have you broken out first? What a breaking forth you have made for yourself. Luister, weet jy wat is die gees van Peres in hierdie anointing? Dis die anointing om die status quo te verander. Luister mooi, die status quo sê, as daai perd eerste uitkom, is hy eersgebore. Peres sê, ek sal nie hiermee tevrede wees nie. Hy maak die status quo irrelevant. Hy maak dit wat tweede is, maak hy eerste. Jy sal die kop wees en nie die stert nie. Dis wat die gees van Peres doen. Hy vat die ordinaire, die middelmatige, die mediocre, en hy sê, ek sal nie hiermee tevrede wees nie, ek gaan deurbreek. Sien jy, dis 'n gees wat jy moet vang. Dis 'n gees wat jy moet vang, anders gaan jy in middelmatigheid sterf. Jy sal eendag na Jesus toe gaan, en jy was maar net hierdie middelmatige. Luister my broeder en suster, dit gaan iets van ons vat om deur te breek. Daar moet iets in jou hart gebeur. Jy moet ontevrede raak met die status quo, the way it's done. Jy moet ontevrede raak met hoe almal en alles dit rondom jou toe jou doen, en jy moet begin sê, luister, my God is die God van deurbraak, ek sal deur hierdie ding breek in die naam van Jesus. Anders gaan jy altyd vir jou lewe lang in ander mense se oë kyk, vir jou redding en jou verlossing, en jou behoud en jou voorsiening. Hallo? Jy sal jou lewe afsluit as 'n middelmatige, nikseggende entiteit op hierdie aarde. Of you can go to the extraordinary. Ek hoop daar gebeur vanmôre iets in jou hart. Ons is al so, weet jy wat? Hulle sê 'n olifant of 'n perd, 'n dier. Ek het al gehoor van sirkus olifante ook en goed. Hulle maak hulle aan 'n pen vas. En dan los hulle hom daar. Na, sê nou maar, ek weet nie, 1 jaar, 2 jaar, 3 jaar, ek weet nie, paar maande, 5 jaar, dan maak hulle die pen los, die ketting, dan bly die olifant net daar staan.
want hij gloe, hij is vast. Wat dit gebeurt, is niet meer die waarheid niet, maar dit gebeurt hier. Hierdie ding sê vir hom, jy is vas. Jy is vas, jy is vas. Jy is onderworpe aan die systeme van hierdie wereld. Jy sal nêrens kom nie. Mense sit hulle lewenslang met goed wat hulle pa en ma en oom en tannie, wat ook al gesê het, van daar sal niks van jou kom nie, jy sal niks word nie. En daai ding is soos 'n tou wat hom vashou aan 'n pen. En nooit in sy lewe besef hy, hy is los nie. Hy is los, hy is los, hy is los. Middelmatigheid is 'n Satan. Hallo? Dit is 'n ding wat die kerk van die Here vashou. Ek gaan nou vir die nog 'n paar skrifte wys. Jy sal verbaas wees wat in die skrif is. En weet jy, een van die conditioneringsgoed is, ek het nie geld nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, breek daai ding in die naam van Jesus. En ek is nou nie teen, jy moet jou rieme sny en jy moet, dis reg, dis fyn, ek praat nie teen, ek sê nie moet onverantwoordelik wees, moet nie vir jou hierna 'n pos gaan uittrek nie. Ok, want ek denk nie is iemand hier wat, my wees, as het 'n pos kan, ek weet nie, maar, as jy bank gaan roof, maar, hoor jy wat ek wil sê, ek wil nou nie daai kant toe gaan en sê, jy moet nou onverskillig en so wees nie. Maar daar is 'n pen en 'n tou, genaamd ek het nie geld nie. En weet jy wat doen dit? Dit maak dat dit jou conditioneer, en dat jy dit aanvaar, en dat jy nooit vir God 'n geleentheid gee om jou die deurbraak te gee. Hallo? Te lieg nie, maar sê net iets anders. Sê net, ek sal nog al bykom. Of die Here het nog nie dit vir my gegee nie. Ouens, die rede hoekom ek het sê, ek is nie vanmôre besig met wishful thinking en sielkunde en al hierdie goed nie, maar die probleem is hierdie goed hou ons terug. Want het word 'n mindset en ons mense krepeer. We've got to finance the final thrust of God in the earth. God wil ons bless, man. En ek is nie op 'n prosperity trip nie, maar ek gaan nou vir u wys wat doen die gees van Peres. Vat dan net die woord volgens. Vergeet wat ek vir jou sê, vat dan net die woord. Hierdie gees moet terugkom in die kerk. Nou, kom ons kyk na vinnig na as dit moontlik is. Die toepassing van Peres. Toepassing van Peres. Daar is hoofsaaklik drie strome. Nou die naam Peres, daar moet sê altyd iets 'n family of words. As die woord Peres, wat afgelei is van die woord parats, en so aan. So daar's hierdie woorde wat alles dieselfde betekenis het, en daarom as ek parats of Peres deur mekaar gebruik, moet nou nie worry nie. Dis dieselfde familie van woorde. Maar daar is basis drie strome van hierdie woord. Kom ons kyk gou daar. Die eerste een is om te breek. Om te breek. To break forth, down, out, through, in, to destroy. Tweede een, om toe te neem of uit te brei. To increase. Die derde een is om te oortuig of om aan te dring. To urge. Dit het ons laas week toe ons gepraat het oor hoor Here die stem van Juda. Het ons daar oor gepraat. Ok, kom ons begin by om te breek. Toe breek voor 2 Samuel 5:20. David maak oorlog en hy kom terug en hy noem die plek Baal Perasim. Baal Perasim, Baal beteken Lord, Here of Lord of ensovoorts. Perasim kom van Peres af. En hy sê dit, hy sê die Here het voor my heen deur my vyande gebreek, soos water deurbreek. Daarom het hy die plek Baal Perasim genoem. Kom ons kyk gou die Engels. Hy sê, the Lord has broken through of broken in upon my enemies before me, like the breaking forth of waters, of like a breakthrough of waters. Sê gou halleluja.
Wow, en hy noem die plek Baal Perazim. Dis die, nou as jy nou so gaan kyk en een studie maak van Peres, dan sal jy hierdie goed oor en oor en oor sien. En ongelukkig het ons nou nie tyd vir almal. Job 1. Op een dag verskyn die seuns van God voor die troon en hier's die Satan ook. En die Here sê vir hom, het jy gelet op my kneg Job? En hy sê, ja, ek het. Hy sê, maar dis omdat jy hom bles wat hy nog aan jou vashou. Kyk jy wat sê hy. Het jy nie self hom in sy huis en alles wat hy het van alle kante rondom beskit nie? Die werk van sy hande het jy geseen en sy vee het sterk gewat. Die Engels sê, and his possessions have increased. Wat is die woord increase? Peres. Peres, halleluja. You have given him increase. Hy toegeneem, Job het vermeerder, hy het uitgebrei. Dis peres. Wow, man. Spreuke 3 vers 10. Liefde, baie geliefde bekende skrifgedeelte. My son, ek gaan nie Engels vir u doen, want hy kom uit by waar ek wil uitkom. Do not forget my law, but let your heart keep my commands. For length of days and long life and peace they will add to you. Let not mercy and truth forsake you. Bind them around your neck. Write them on the tablet of your heart. So lang voor Samsung en Microsoft het Salomo se seun al 'n tablet gehad, né? Okay. And so find favor and high esteem. En so gaan hy aan, trust in the Lord with all your heart, lean not unto your own understanding. In all your ways acknowledge him, he shall direct thy paths, your paths. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord, depart from evil. It will be health to your flesh, strength to your bones. Honor Isa. Nou vers 9. Honor the Lord. Dit is nou deel van hierdie hele ding. Ons is so lief om Spreuke 3 te lees, dan stop ons daar. Honor the Lord, sê gou honor. Honor the Lord with your what? And with the, ek hoor nie, the first fruits of your increase. So your barns will be filled with plenty. Wow. Wie begeer dit? Wie begeer dit? Ek dink nie is iemand wat dit begeer nie, as ek kyk na ouens se optredes. Begeer u plenty. Begeer u dat jou lewe gevul is met plenty. Weet jy, ons kom gister eergister, is hier 'n man, hulle trek nou in 'n huis en hy het iets by my gekoop en so 'n ou meubelstuk wat ek verkoop het en hy, maar nou praat hy met my en hy sê, ek kan nie glo hoe die een deur na die ander gaan vir hom toe. Soveel so dat die huis wat hy moet in is nie klaar nie, die een wat hy inbly het die eienaar daar vir ouens gehuur. Nou moet hy terug Transvaal toe vir 4 weke. Nou sy family in Transvaal het nou allemaal die virus, nou kan hy ook nie terug gaan nie. Nou hoor hy van 'n ander huis hierso en toe hy navraag doen, toe hy die huis klaar verkoop. Ek sê vir hom, ek sê, weet jy, Sean is die ouetjie se naam. Ek sê, Sean, ek wens so, ek het 'n huis gehad om vir jou te sê, daar, gaan bly daar. Jy hoef my nie 'n sent te gee nie, gaan bly net daar. Sal dit nie lekker wees om daai voelnis te hê nie, hè? Dis mos die way wat die Here sy kinders wil bless om ander te bless. We have been blessed to be a blessing. Jy is nie gebless om ryk te raak nie. Jy is gebless om te bless. Dis mindset verskywings, maar dis waar ons wil uitkom. Okay, so your barns will be filled with plenty. Kyk hierso, and your vats will overflow, peres. Peres, ander vertaling sê, burst out with new wine. Wie begeer dit? Dit is die gees van peres. Dit is al manier hoe jy hom gaan kry. My son, do not despise the chastening of the Lord, nor detest his correction. For whom the Lord loves, he corrects, just as a father, the son in whom he delights. As ek jou vanmorgen correct, en ek bring vir jou woord van chastening vanmorgen, aanvaar dit asseblief in die naam van die Here. Jy gaan iets moet doen, en weet jy wat, die eerste saad wat jy gaan moet doen, om hierdie ding te kry, is die saad van die first fruit. Ek, dit is niks met my toe nie, ek gee nie om nie, ek het nie 'n saak daarmee nie. Maar dis jy wat dit nie kan bekostig om daar sonder te gaan nie.
Sê gou amen. Luister my broeder en sistere, hierdie goed, ek kan die goed preek, want die Here weet, ek het hierdie goed gegryp. My eerste, en ek is nou nie op, jy weet, Jesus, hy moet nie laat die rechterhand, weet die linkerhand doen nie, maar dis wanneer jy liefdadigheid bewys. My eerste salaris van die jaar, my hele eerste salaris, nie een deel daarvan nie, maar net soos ek hom kry, my eerste salaris van die jaar is my first fruit. Net so, ek kyk nie terug nie, ek vra nie, ek worry nie oor daarna nie, hy is weg. En weet jy wat, ek het nog nooit honger gehad nie. Ek het nog nooit gehad dat ek nie het. Ek wil vir jou sê, God is in hierdie goed, maar die kerk kom en hulle sê, dis ou testamenties, of wat ook al. Asseblief, get a life, kry die boek, kry die boek en kry 'n lewe. As ek jou vanmorgen chastend, as ek vir jou woord, as die Here jou vanmorgen jou aanspreek, asseblief van dit, want ek soek, soos Paulus sê, ek soek nie die goed wat julle bring nie, maar ek soek die voordeel wat op julle lewe kom. Dis wat ek soek, dat julle gebles moet wees, uit julle se sokkies uit. Maar dit gaan iets van jou vat, want weet jy wat, die gees van mediocrity sê vir jou, ek kan dit nie bekostig nie. Ek het dit nie. Ek het dit ook nie gehad nie. Die Here weet ek het nie. Maar ek het gesê, Here, as hierdie goed waar is, dan wil ek het sien gebeur. As hierdie goed die woord is, dan wil ek die volheid daarvan hê. Ek wil deurbreek in die naam van die Here. So miskien is dit vir jou vanmorgen nie 'n lekker woord nie, maar as jy die gees van Perez wil hê, dan sal jy moet begin iets doen. En weet jy waar is die hardste om te doen is, wanneer dit aan ons sak vat. Want is daai ding, pastoor, ek dien die Here, maar die Here moet net nie my geld bykom. Genesis 30, en nou is dit verskriklik stil hierso. By watter kerk is ons? Nou hier is nou een mooi stukkie, dis nou Jakob en Laban, wat nou so bietjie skouers skuur. Nou sê Jakob vir hom, want Laban mou nou oor iets, nou sê hy vir sy skoonpa, hy sê, want min was dit, voor wat u voor my koms gehad het. En dit het sterk vermeerder, Peres. Vermeerder, Peres. En die Here het u geseën op my voetspoor. Wanneer sal ek dan nou ook vir my huis werk? En nou sê Jakob, Laban vir hom, wat wil jy hê, wat kan ek vir jou doen? Toe sê hy, nee, laat ek net die latte, onthou jy die latte sny, en dan kry ek daai type vee wat so lyk en so lyk, kom ons doen dit, dan sê ek, fyn. Nou, na die latte story, vers 43, en die man, dis nou Jakob, die man, het buitengewoon, gewat? Wow, Peres, en baie klein vee en slavinne en slawe en kamele en esels gehad. Engels sê, eerste vers, hy sê, and it has increased to a great amount. En dan sê vers 43, thus the man became exceedingly, sê dit hard toe. Oh, ek glo nie in die prosperity gospel nie, pastoor. Hoekom nie? Weet jy wel, glo ek nie in die prosperity gospel nie, as het gaan oor greed, nee, en ek wil heen, ek wil ek smart jet, en ek wil die, en ek wil daai, en ek wil dit heen. Dan glo ek nie daaraan nie, maar dat God my wil seën om ander te seën, en sy kerk te seën, en om sy werk te finansier in die wêreld, dit sê ek wil God ons prosper. Dan sê ek, yes Lord, yes, yes, go for it. Dis die gees van Peres. Ek sal my hart reghou, ek sal nederig lewe, maar God gee altyd saad vir die saaier en brood vir die eter. Alles wat hy gee is daar, saad vir die saaier en brood vir die eter. Ons probleem is, ons eet ons saad, en morgen oor morgen het ons niks van die blessing van die Here wat hy ons gegee het nie, en in teendeel dan begin die goed teen ons werk. Hallo,
Als je jou saad eet, begin dit teen jou werk. Als je jou tiende terughoud, dan begin die verderver in jou leven loskom. Come on church, come on. Sê amen toe. Sê amen, dit is die geest van Peres, man. Jesus. Jesaja 54. Jubel onvrugbare wat niet gebaar het nie. Breek uit in gejubel en juig. Jy wat geen wee gehad het nie. Want die kinders van die eensame is meer als die kinders van die getrouwde, sê die Heere. Maak die plek van jou tent wyd en laat hulle die doeken van jou tentwonings oopspan. Verhinder dit nie, sê gou verhinder dit nie. Maak jou lijnen lang en slaan jou penne stijf in, want jy sal rechts en links, wat? Peres. Peres of parats. Jy sal links en rechts sal jy expand. En jou nageslag sal nasies in besit neem en verwoeste stede bevolk. Enlarge the place of your tent and let them stretch out the curtains of your dwellings. Do not spare. Lengthen your cords and strengthen your stakes. Onthou daar, do not spare, do not spare, do not spare. Do not spare. Baie van ons het die mentaliteit, God kan my nie sien nie. Ha, jy het hierdie nederigheid, dis vals nederigheid, man. Do not spare, do not spare, do not spare. Lengthen your cords and strengthen your sticks. For you shall expand, peres, expand to the right and to the left. Verse 11, O you afflicted one, tossed with tempest and not comforted, behold, I will lay your stones with colorful gems and lay your foundations with sapphires. Weet jy hoekom sukkel ons? Want ons foundations is niet recht geleen nie. Wanneer God praat oor hierdie goed, dan praat hy oor foundations. Ouens, ons financiële foundations is niet recht geleen nie. Sê gou amen. Gaan kyk maar kinders van die Here, as hulle besigheid begin geld maak of wat ook al, dan is hulle weg. Tot hulle weer in Egypte gaan draai, voor hulle weer by die Here uitkom. Is het so? Want ons fondaties is niet recht geleen nie. In die apostolic preek ons tithes, offerings en first fruits. Dis ons foundations. Ons moet hierdie goed recht lee. As jy my nie glo nie, gaan study die goed totdat jy oortuig is. Ons moet ons fondaties by ons kinders recht lee. Ek gaan volgende jaar, vroeg volgende jaar met die jong mense, gaan ek bykie tyd spandeer rondom hierdie goed en vir pastoor Christo kry en bykie deel oor wat die Here met jong mense daar by hom doen. Is fenomenaal, fenomenaal. Ek sal vir jou sê, jy sal het nie glo as ek nou vir jou vertel. Maar ons sal nog die goed vir julle deurgee. God is geen mense skuldenaar. Die vee op die berge by duisende behoort aan hom. Luister, die Here het nie geld gemaakt, die mense het geld gemaakt. God het vir ons stewardship gegee. Sê gou amen. God het vir ons stewardship gegee. En dan die laaste vers van hierdie mooi, dis nou kwart voor, hoor. In die kerk as die pastoor was op sy horlosie, kyk, kyk allemaal op die horlosies. Dis nou kwart voor. Ok. No weapon formed against you shall prosper. Dis wat Peres bring. Dit is wat Peres bring. Weet jy wat? Ouens quote hierdie goed en hulle sing hierdie koorkie, maar meantime agteraf weerhou hulle Godse deel of hulle dien die Here met 'n halwe hart en dan verwag hulle no weapon formed against me shall prosper en dan staan hulle teen die vyand en dan bah, dan gaan daar een groot skoot af. En dan sal niks van hulle oor nie. Dan sê hulle pastoor die goed werk nie. Nee, jou lewe werk nie.
Oké, slide 73. Kom ons kyk naar die finale toepassings van hierdie skrif. Micha 2:13, die deurbreker sal optrek voor hulle uit. Hulle sal deurbreek en deur die poort intrek en daardeur uittrek. En hulle koning sal voor hulle uitgaan, let op die orde, en hulle koning sal voor hulle uitgaan en die Here heeltemal vooraan. Nou, kom ek lees vir die Engels. The one who breaks open. Weet jy wat is die woord? Perez. Perez. The one who breaks open. Begeer in die dit nie, my broeder en sister. Dat ons deur die goed sal breek in die naam van die Here. Dat ons Godse werk sal kan klaarmaak op hierdie aarde. The one who breaks open. Pah! The breaker, Perez, will come up before them. En as hy oopbreek, they break out. Hallo? As ons deurbreek, dan kan jylle uitbreek. So die ou wat eerste hierdie goed moet kan preek, is die ou wat voor jylle staan. Daarom is ek so passionate oor hierdie goed. Ek het my eie gemaakt en ek wil vir jou sê, dit het vir my gewerk. En dit werk nog steeds vir my. Maar weet jy wat moes ek doen? Ek moes my mindset begin change. Ek moes begin bless in stede van by mekaar maak. Hallo? Ek moes begin glo in stede van vrees. Pass through the gate and go out by it. Their king will pass before them. With the Lord at their head. Stem voor. One who breaks open the way will go up before them, forcing their way out. They will, and sien nou net die prentjie, forcing their way out. Waar vanaf moet ons uitkom? Van hierdie mediocre middelmatigheid wat ons vasthoud. Ons kom sing ons paar songs elke sonnag en dis die hoogtepunt van ons geestelike ervaring. Verder gebeur daar niks. Is dit so? Ons moet uit hierdie goed uitbreek. Daai pen moet losgemaak word in die naam van die Here. Waar was ek nou? One who breaks open the way will go up before them, forcing their way out. They will break through the gate and go out. The king will pass you before him. Lord at their hand. The last end. He who opens the breach will go up before them. Perez die. They will break through. Say how break through. And pass the gate going out by it. Their king will pass on before them. The Lord at their hand, at their head. Perez is die geest van breakthrough. Perez is die geest van deurbraak. Hoor jy wat ek sê, my broeder en sister? As jy hierdie ding vanmorgen vang, sal jy nooit weer tevrede wees om dieselfde te wees. Middelmatigheid sal nie meer jou naam ken nie. Hy sal achter jou aan moet roep. Jy weet, daar is so baie goed, ne? Daar is so baie goed wat hierdie goed vorm. Ek wil vir jou bykie, dink net bykie, luister net hoe praat mense, ne? Ouwens praat van, is die geld in die Suid-Kaap nie, ok? Dan praat mense van, sorry nou, ek gaan nou goed noem en ek bedoel niks teen verskillende soorte mense nie, maar jy weet, ons het hierdie ding in die wereld van, daar is sekere ouwens wat nooit gehad het nie, wat ontneem is, en dan is daar ander ouwens wat ontneem word. Jy weet, hierdie politieke ding, politiek speel hierdie goed in ons mind. Hallo, dit doen ja. Want nou praat hulle van, mense praat van, ja, die sekere soort groep word verskrikkelijk verarm. Jy weet, in al hierdie politieke junk wat in ons lewens, en al die goed, maak net die pen vaster. Hallo? Ons word gevormd dier die goed, ons aanvaard het, en dis hoe ons ons leven beplan. Ons beplan nie rondom Perez nie. Wow.
Ons beplan nie meer vir deurbraak nie, ons beplan vir middelmatigheid. Nou, hier is die, ek gaan nou afsluit met hierdie een. Wat is die omgeving waar die gees van Peres werkzaam kan wees? Wat is die omgeving? Met andere woorden, als ik het anders kan stel, wat moet ons doen? Wat kan ek en jy skep vir hierdie ding om te werk? Psalm 144. Een psalm van David, geloofd sy die Heere my rots, wat my handen leer om te veg, my vingers om oorlog te voer. Vers 1, die God wat my in my destiny inbring. Salomo se destiny was nie om te fight nie, hy het 'n klaargemaakte werk by sy pa gekry. David moes veg daarvoor. Hy sê, geloof sy die Here wat men hierdie ding inbring. 2, my goedertierenheid en my bergvesting, my skans en my redder, my skuld en die een by wie ek skuil, wat my volk aan my onderwerp. Belangrik. Vers 3, O Here, wat is die mens dat u hom ken? Die mense kan dat u op hom ag gee. Die mense soos die nietigheid, sy daar soos 'n vlugtige skaduw. Vers 11, ruk my uit en red my uit die hand van vreemdes wie se mond leen spreek en wie se regterhand en regterhand van bedrog is. Die engel sê, deliver me and rescue me from the hands of, take me out of the hands of foreigners, strange men, the wicked, whose mouths are full of lies, whose right hands are deceitful. So, David sê dit, hy sê, Here, u leer my hande oorlog voer, u bring my in my destiny in, u onderwerp die volk, met ander woorde, dan sê hy, bring my in die regte posisie in. Onthou nou, hy is die koning. En hy bid, hy sê, Here, bring my in my regte plek in. Nou, check nou, dit raak baie mooi na. Vers 12, sodat ons seuns soos plante mag wees. Oké, okay, ons gaan nou, let nou op hierdie waai, nou die scenario, dis wat ons wil hê, hierdie toestand, sodat ons seuns soos plante mag wees, wat opgekweek is in hulle jeug, ons dogter soos hoekpilare, wat uitgebuitel is, na die boustyl van een paleis. Oké, okay, ek gaan die Engels lees, then our sons in the youth will be like well-nurtured, and full-grown plants, grown up in their youth, and our daughters will be like pillars carved to adorn a palace, of cut for the building of a palace, and he said that our daughters may be as brides, richly adorned after the fashion of temples. Vers 13. Ander woorde, die eerste ding waarvoor David bid, hy sê, Here, ons kinders moet aan hulle plek wees. Sê gou amen. Dat ons skure vol mag wees, wat allerhande soorte voorraad oplever. Ons klein vee by duisende mag aanteel, by tienduisende vermeerder word op ons velde. Ag, iemand sê net halleluja toe. Ons is so gewoond aan krepeer, weet jy. Our barns will be filled with great harvest, with every kind of provision. Our storehouses will be full to overflowing, supplying all kinds of produce. Our sheep will increase by tens of thousands in our fields, fill our fields with huge flocks. Vers 14, ons beeste dat hulle gelaai mag wees. Gelaai het 'n paar betekenisse, nee. Goed in die werk, sterk, gesond, dragtig ensovoorts. Geen bres, as hy weer, in ons mure en geen uittog daaruit en geen geskreeu op ons pleine. Kom ons sê, die Engels sê dit mooi. Our cattle will be well fed, our oxen will be strong for work and draw heavy loads with no barren among them, heavy with young. There will be no breaching of walls. Check. No invasion of hostile armies, no enemies breaking in.
geen mentaliteite en goed wat niet van God af is, wat ons weerhou van die blessing. David sê dit, hy sê, Here, dis die plek wat ons soek. Kom, ons gaan dit gauw hier aan. No enemies breaking in. No going into captivity. No cry of distress in our streets. Protect us from invasion and exile. May there be no enemy breaking through our walls. Halleluja. Welgelukzalig is die volk met wie dit so gaan. Die volk wie sy God die Here is. En so aan. Nou, wat is die punt wat ek wil maak? David sê, Here, die toestand wat ons soek is dit. Ons wil hy ons kinders, moet geseend wees, mooi wees op hulle plek, voorspoedig, al die goed. En dan wil ons hy, ons beeste en ons kleinvee en alles, ons besittings, alles, moet geweldig uitbrei en toeneem. Hy sê in al hierdie goed, daar moet geen, dan moet ons beskerm wees. Daar moet geen breaking in wees nie, daar moet geen going out wees nie. Ons moet die beskerming van die Here geniet. Nou, hier is die punt. Waarmee het hy begin? As die koning op sy plek is, sal dit so wees. As die koning op sy plek is, ek gaan myself verduidelik. Wat bedoel ek by die koning op sy plek? Elke plek van gesag in die lichaam van Christus moet reggestel word. Elke pa moet die leier en die priester van sy huis wees. Sê gou amen. En die vrou en die kinders moet hulle plek geleer word. Die Bybel het baie voorskrifte oor kinders wees gehoorsaam aan julle ouers. Wat ook al. Dis hoe ons moet functioneer. In die gemeente, die gesag wat die Here daar gesit het, die plekke, die, dit waarvoor God mense geroep het, elkeen, het jy gesien met die deurbreker en so aan, daar is orde in die huis van die Here. En as ons die orde herstel, sal ons die geest van Peres ervaar. Ek garantie jou dit. Psalm 133, hy sê, die olie wat afloop, waarvan af loop het af? Dit loop af van volwassenheid, hoofd, die baard, so gaan het af tot op die soem van die kleed, waar daar volwassenheid en rechtstelling is, daar gebied die Here sy seën. Sê gou halleluja. Ons huis is uit orde uit, ons levens is uit orde uit, en dan verwag ons God met ons bless. Ek wil vir jou sê, ons droom van paaseiers wat pak. Mark my words. As ons hierdie goed kan regstel, as ons hierdie goed kan regstel, wat doen jy in die gemeente, as daar geestelike vader in die gemeente is, dan bring jy jou kant daar, en jy doen wat jy moet doen, en jy raak deel van dit, sodat die grace van God oor jou leven kan release word. Kom, ek stel het vir jy so. Jy weet een ketel, die municipaliteit, en wie ook al Eskom, my saying, Eskom en Swan, geef jou kracht. Jy wil water kook vir jou koffie, maar tussen die twee punte, tussen die voorsiening en die blessing, moet jy die ketel in die muur sit, en jy moet hom aanskakel. Gaan jy koffie kry as jy dit nie doen nie? As jy die geest van Peres werkzaam in jou leven en in die gemeente wil hee, dan moet ons hierdie goed regstel. Jy weet, die is baie ouwens, en ek luister mense, is baie ouwens wat sê, ek is een seun in die huis, maar hulle doen nog steeds net wat hulle wil. Weet jy wat sê Paulus vir Timoteus? Ek wil net gauw bykie hier aanraak, want dis een topic wat ek like, is nou 11 uur. Dat gaan nou klaar maak. Weet jy wat doen Paulus? Paulus sê vir die Filippense in Filippense 2, hy sê, ek sal weer moeg, hy sê, hierdie gesindheid moet in julle wees wat in Christus Jesus was. Dan vertel hy die mooie story, hy wat nie roof geag het om aan God gelijk te wees, hy wat neergeleid door die gestalte van die dienstig, dat julle ken die story. Nou gebruik hy dit, om te kom waar hy wil kom. So bykie verder in die hoofstuk, dan sê hy, ek het niemand om vir julle te stuur, wat my belange sal behartig nie, maar ek het net Timoteus. Ek het een groep, Paulus het een hele groep gehad, hulle het seker allemaal gesê, hulle seuns.
Hij zei, maar als ik moet stieren, het ik net één. Yes, how bad. Net één wat ik kan stieren, wat niet, sy eie ding zal doen nie. Sê gauw amen, skit jou kop gauw so. Daar is te veel, wat sê woord wat ik zoek, van die goed in die kerk. Onafhankelijkheid, independence en goed. Paulus, aan hom is die opdracht gegee om die kerk te manage. En Paulus stuur Timoteus, hy sê, net hy sê, julle ken sy beproefdheid. Julle weet hoe hierdie ookie my gedien het as 'n seun en so. Weet jy wat sê hy vir Timoteus in 2 Timoteus 3 vers 10? Dis die deel waar hy begin, waar hy sê, in die laaste dae sal daar swaar tye kom, mense sal vadermoeders, moedermoeders lief vir hulle self, al daai goed. Dan kom hy by vers 10, maar jy, sê gou maar jy, wat maak jou verskillend, Timoteus, van hierdie gebroedsel wat hierbo gaan gebeur? En dis wat ons precies vandag is. Wat maak jou verskillend van hierdie gemors? Jy het my navolger geword. If you can follow a spiritual father, you can come to your destiny. God het hierdie bestel in die kerk gegee. Ek wil vir jou sê, dit werk, dis die woord van die Here. En eerste, weet jy wat is die eerste ding wat hy vir hom sê? Die heel eerste hekkie om oor te kom. You have become my follower in doctrine. Doctrine. Ek weet jou, jy gaan ons vandag hier uitloop en sê, ek weet nou nie of die goed kan werk nie. Ek garantie jou, want die duivel gaan het vir jou sê. Is dit so? Paulus sê die eerste hekkie wat jy moes mee deel was die hekkie van doctrine. Hoeveel van julle het al die woord gevat wat ek hier preek? En lewe dit. En soek die gees van Peres in julle lewe. Come on church, come on. Die tweede ding is lewenswandel. Jy moet dis as, weet jy wat? Die skrif is so crazy, ne? Ek raak so gek as ek hierdie goed sien. Dis asof daar een spesifieke volgorde is. Hy weet net wanneer om die mes daarin te steek en wanneer om die mes daarin te steek en wanneer om die mes daarin te steek. Hy begin by doctrine. Dis die moeilikste ding. En die tweede ding is lifestyle. Pastoor, ek wil nie soos jy lewe nie, ek wil my lewe geniet. Kry vir jou. Demas, een van die span van Paulus, was Demas. En hy sê, Demas het my verlaat, want hy het die teenwoordige wêreld lief gekry. Hy sit dalk vanmôre van u, en hy is nog geliefde hier binne, die ding gaan jou vang. Wees wakker, die ding gaan jou vang. Jare later, 2000 jaar gelede, later, nou die dag toe sien ek haar spele Demas vir Transvaal, toe sê ek, daar is hy. Dis wat jy nou gedros het van Paulus af. Hy ding gaan jou vang. Luister my broeder en sister, as ons die gesagsorde van die Here kan terugsit in die aarde, in jou huis en in die kerk en goed, gaan die gees van Peres kom. Gaan die gees van deurbraak kom, maar het gaan van my en jou iets vat. Het gaan jou vat om te gaan sit en te gaan herbesin oor die manier waarop jy lewe. Daarom paai ek jou nie vanoggend met woorde nie, dit gaan een slachting wees. Jy gaan moet klaar kry met sekere goed, jy gaan moet koebaai sê, dit gaan seer wees. Weet jy wat is seer? Die bloed gaan loop. Soos jy jou eie vlees sal moet kruisig om hom, so that I may know him. Wow, prys die Here. Is dit nie 'n wonderlike gospel nie? Dit is nie net 'n gospel van kom na Jesus en ek gee jou 'n Mercedes nie. Is baie meer as dit. Dit is een gospel van jouself neerleg. Van sterwe, sterwe, sterwe. God soek dooie mense. God soek dooie mense, hy kan met hulle iets doen. Kom ons staan, dan gaan ons saam bid. Is nou 5:11. Jy weet, ek wil vanmôre so graag vir die vraag, steek die hande op, of ek wil so graag net een type van een aanduiding hê
vir wie het hierdie woord geraak? Maar weet jy wat, dan steek ons allemaal ons aan. Ons is al so creatures van gewoonte, laat ons doen dit maar allemaal saam. Ek gaan net vir jou dit vraag. As hierdie woord jou vanmorgen diep, hier diep binne geraak het, dan gaan jy by jou virkom in die pad wat jy gaan moet kies. Gaan ek dit loop of gaan ek nie? Jy weet, Paulus het vir ons een wonderlike, of Jesus, een wonderlike boekhoules gegee in die Bybel. Hy sê, wat sal dit die mens baat, as hy die hele wereld win, en aan sy siel skade lei? Dis boekhou 101. So ek wil nie vanmorgen vir jou vraag, wie is wil en wie wat en wie dit en wie wat. Ek wil vir jou vraag, gaan bereken die koste. En kyk of jy bereid is om die prijs te betaal. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons hierdie woord kan preek. En Here nie net kan preek nie, maar dat ons kan sê, dit werk. Dit werk, dit werk. Here, ons het ons hele toekomst daai tyd op die lijn gesit vir hierdie goed. En ons kan vanmorgen hier staan en sê, ek weet, dis die waarheid. Ek weet, dis die woord van die Here. Ek bid vanmorgen, Here. Ek bid vanmorgen vir mense wat sal diep, diep, diep gaan kyk na hulle self en besluit of hulle hierdie pad wil loop. Vader, laat het nie net het ding sal wees, wat ek staan maar saam met allemaal. Maar dat ons vanmorgen waarlik sal sê, ek sal die prijs betaal. Want hulle wat hierdie kerk van die eindtijd, hierdie suksesvolle mense sal wees, bedoelende mense wat met die geest van Peres, die voornemens van God in hierdie aarde sal inbring, Here, dit gaan mense moet wees wat vir hulle self gesterf het. Ek wil vanmorgen bid, Here, vir karakter. Vir karakter om te sê, luister, hierdie woord het my vanmorgen geraak. En ek kan nie meer aangaan soos wat ek leef nie. Ek sal moet aanpassings maak om deel van hierdie deurbreker company te wees. Hoe wonderlik sal het wees, as ons hierdie deurbraak ervaar, wanneer die Here heel vooraan loop, en die koning en die deurbreker, en allemaal achter hulle breek uit en expand, en dit gaan goed met ons, omdat ons gebless is om te bless. Dit gaan goed met ons, en die Here seën ons, omdat ons sy werk finansier en omdat ons anders sien. Here, ek wil bid, hou greed uit ons harte uit. Laat ons suiwer en rein voor God sal bly, in die naam van Jesus. Amen. Amen.